God en Hemelse Vader, dankie Here dat ons vanoggend in U naam by mekaar kan kom. Dankie vir U liefde, dankie Here vir U seën, Here en die wonderlike genade wat nie een van ons verdien nie, Here, maar wat U vir ons vrylik gee. Here, vanoggend kom ons, Here, en ons kom raak stil voor U. Here, ons kom en ons kom vind vanoggend ons vrede en ons rus in U. Here, ons kom vra dat U deur hierdie plek sal beweeg, Heilige Gees. U so welkom hier vanoggend. Here, dat U ons harte opnuut sal aanraak, Here, en dat U ons vanoggend sal kom bedien. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. Die Here is my vesting, die Here is my krag, hy is my bron en hy is my redding, die een op wie ek wag. Die Here is my voorspoed, hy sal vir my voorsien, soos 'n baas of vir sy kinders, gee hy meer as wat ek ooit sal kon verdien. Oh, prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, als wat lewe, prys die Here, prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, als wat lewe, prys die Here. Die Here is my vesting, die Here is my krag, hy is my bron en hy is my redding, die een op wie ek wag. Die Here is my voorspoed, hy sal vir my voorsien, soos 'n baas of vir sy kinders, gee hy meer as wat ek ooit sal kon verdien. Oh, prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, als wat lewe, prys die Here, prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, als wat lewe, prys die Here. Die alles skepper, sing nou saam. Alles wat lewe, in sy naam. Die alles skepper, sing nou saam. Alles wat lewe, in sy naam. Prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, als wat lewe, prys die Here. Prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, als wat lewe, prys die Here. Die Here is my vesting, die Here is my krag, hy is my bron en hy is my redding, die een op wie ek wag. For your mercy never fails me, and all my days I've been held in your hands. From the moment
goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, and in darkest nights, you are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. So my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I'm gonna sing of the goodness of God. Yes, I'm gonna sing of the goodness of God.
sing it weer. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Die Here is vanoggend in beheer. En die volgende sang sê, hy is in beheer, hy is in beheer, hy is die een wat ons lei. Wanneer dinge vir jou donker lyk, wanneer dinge vir jou onseker lyk, en wanneer dinge nie vir jou mooi lyk nie, en jy is verward, en jy voel in 'n hoek gedruk, weet vanoggend God is in beheer. Dit sê met my hande na die hemel. En baie keer wanneer ons sê, ons lig ons hande op, beteken dit I surrender. Want is al manier ons werklik kan oorgee as ons sê, Here, hierso, ek lig my hande op. Want as ons hande af het, kan ons besig raak met iets. In ons eie menslikheid kan ons besig raak met wat ons wil. Maar wanneer ons kom vir 'n oomblik in die teenwoordigheid van God, en ons sê, Here, hierso is alles wat ek is, alles wat ek het, alles wat ek uit bestaan, wat U gemaak het. Gee ons 'n oomblik om te sê, Here, beweeg deur my. Kom beweeg deur my sodat ek kan beweeg in U gees, in U teenwoordigheid, in U liefde. En met die volgende lied wil ek hê, jy moet weet die Here is die een wat vanoggend jou storm kalmeer. Hy is die een wat vir jou rustigheid in jou siel gaan gee, in jou omstandighede. Partykeer wanneer dit goed gaan, berei God jou voor. So as dit vanoggend met jou goed gaan, vertrou nog steeds op die Here. So wanneer, as hulle so sê, die maarjare kom en wanneer die tye kom van hartseer en van teleurstelling, weet jy op wie jy kan vertrou. En dan het jy genoeg by mekaar gemaak in jou winterseisoen, of in jou somerseisoen, dat jy jou winterseisoen kan deurgaan. So weet vanoggend, die Here is in beheer. Van die hemel kan U hoor, so nader U tot my in my aanbidding. In liefde vasgehou, as wind en golwe kom, steeds sal ek vasstaan. Met hande na die hemel, hier gee ek my aan, herinner weer my siel, die is hier toewas. Al is die siel stijnig, ek kalmeer die storm, en nie vind ek my rus, die is in beheer. Deur die nag sal ek vertrou, U Gees genoeg vir my om te bly wandel. U lei my elke tree, spreek liefde oor my Heer, ek het U nodig. O, so nodig, met hande na die hemel, hier gee ek my antwoord, herinner weer my siel, U is hier bewaar.
sal alleen op U vertrou. Niemand kan voeg tot U volmaaktheid. U is die begin, U is die eind, meer as wat ek kan begryp. Daar is niemand soos U, niemand. Ek sal alleen op U vertrou. Niemand kan voeg tot U volmaaktheid. U is die begin, U is die eind, meer as wat ek kan begryp. Daar is niemand soos U, niemand. Ek sal alleen op U vertrou. U kan nooit met U vergelyk nie. U is die begin, U is die eind, meer as wat ek kan begryp. Daar is niemand soos U, Jesus, met hande na die hemel. U gee ek my hart toe, herinner weer my siel. U is hier bewaard. Alles die siel onstuimig, U kom in die storms, en U vind ek my rus. U is in beheer. Met hande na die hemel, U gee ek my hart toe, herinner weer my siel. U is hier bewaard. Alles is hier onstuimig, U kom in die storms, en U vind ek my rus. U is in beheer. Met hande na die hemel, hier gee ek my hart oor, herinner weer my siel. U is hier bewaard. Al is die siel onstuimig, U kom weer die storms, en U vind ek my rus. U is in beheer. Met hande na die hemel, hier gee ek my hart oor, herinner weer my siel. U is hier bewaard. Al is die siel onstuimig, U kom weer die storms, en U vind ek my rus. U is in beheer. En U vind ek my rus. U is in beheer. Hier vind ek my rus, want U is in beheer. En Here, vanoggend vir elkeen van ons wat hier staan, soos wat ons hande in die lig gehad het, is ons lewens ook voor U in dieselfde manier, lig ons lewens op voor U. En ons sê, soos wat die skrywer sê, dit is wel met my siel, dat ons vanoggend daardie woorde kan uiter in die middel van alles wat onduidelik, onstuimig, buite ons beheer is, Here. Dank ons U, dat ons lewens afhanklik is van U. Ons verklaar dit vanoggend, dat ons diepe afhanklikheid is van U, Here. Sonder U is ons niks. Met U kan ons alles wees. Ons loof U daarvoor in die naam van Jesus. Amen en amen. Ek kan julle sitplek inneem, baie, baie dankie. Daar sê, goeiemôre. Dit is goed om almal te sien weer eens vanoggend. Kan ons net gou vir die span, al die tegniese mense, die aanbiddingspan net 'n lekker handeklap gee, net vir hulle dankie sê vir vanoggend. En dit is so belangrik vir ons om te besef dat dit vat soveel mense om iets soos hierdie te laat gebeur. En dit vat jou ook, as jy vir die persoon langs jou kyk vir 'n oomblik, sonder jou was daai sitplek leeg, so dankie dat jy gekom het vanoggend.
En ons is so dankbaar dat vanoggend weer eens die galery, almal wat hier is, almal wat aanlyn is, dankie dat julle ingeskakel is vanoggend. Ons is besig met 'n spesifieke reeks op hierdie stadium en dit gaan oor die stryd wat elke Christen moet wen. En ek dink vir ons binne in ons diepste, ons hart van harte, wanneer ons so daaroor moet praat, het ons hierdie geleentheid waar ons kan kyk na wat is die Here mee besig van die binnekant af buite toe. En ons vertroue kom ons na die Here toe en ons sê, Here, kom maak vol wat net U kan doen. Kom doen U deur my lewe wat net vir U moontlik is. Maar Here, ek moet ook U kan vertrou om te sê, laat U wil geskied in my lewe. En in daardie stryd, dink ek, wat elke Christen moet wen, is 'n deel van ons engage tema nog steeds vir hierdie jaar. Ek wil dit net vinnig vir die wat ons dalk besoek. Ons is besig met 'n engage tema. En ek wil nou nie iets sê oor die blou bulle nie, maar hulle het so 'n bietjie gesukkel om te engage. Maar vir ons as in ons geloofsgemeenskap wil ons kan sê dat hoe ons engage, hoe ons met mekaar te doen het. En ook hoe ons dit vanuit wat ons met die Here daardie koneksie maak die verskil. Dat hoe ons mekaar kan hanteer vanuit iets tot by 'n volgende plek is vir ons elkeen baie belangrik. En ek wil julle graag bemoedig van die begin af om nie terug te hou nie. Omrede ons geloofswaarde en ons geloofsoortuiging natuurlik gaan oor die volgende dat ons God leef. En hy's lewend binne in jou en hy's lewend deur ons. En ons geloofsfondasie is diep geanker in hom wie ons dien en uitleef. Dis nie net dat ons sê ons kom kerk toe alleenlik. En weer eens, ek sal dit soveel keer sê, ons is 'n vanuit die Sondag gemeente. Ons is vanuit hierdie uit om te sê dat wat ons hier kom beleef, ons oomblik wanneer ons aanbid, kom ons by mekaar om te sê, Here, kom maak weer vas dit wat ek glo. Daar waar elkeen van ons toe in die gebedskamer was voor die tyd en ons bid saam, is daar hierdie diep bewustheid van waarmee elke persoon besig is, wat ek en jy geen konteks baie keer voor het nie. Ons weet nie, jy sit hier en jy kyk so 'n bietjie rond en jy kan die mense op die galery en selfs die mense aanlyn, ons weet nie wat gaan jy fisies deur nie. Wat gaan jy in jou gedagtegang deur nie. En deel van daai area wat ons vir mekaar kan sê is, hou vas. Wat ons vir mekaar kan sê is hou aan deurloop. Wat ons vir mekaar baie keer kan sê is, kom ek help jou op. 'n Ander keer kan ons sê, vat my hand. 'n Ander keer kan ons sê, ek stoot jou vorentoe. Die laaste keer kan ek sê, vir jou wie hardloop, wie klaar besig is. Want ek besef dit soveel keer, vir die persoon wat besig is daar altyd konfrontasie en running commentary. Het julle dit al op Facebook gesien? Die mense wat altyd iets doen, daar's altyd so 'n lys van comments. Verstaan, ek dink aan die UFC met Driekus toe hy nou gewen het, daar's 'n klomp mense wat dinge sê, party is mal oor hom en dit werk en ander mense gaan sê nee, dit gaan nie werk nie en jy volg 'n ding en jy sien die hoofopskrif van iets wat iemand mee besig is. En ek en jy kan soveel keer dink, wel ek kan dit beter doen of ek sal dit anders doen en nou noodsaak dit my om dit ook te deel. En ek en 'n vriend van my het dit altyd so gedoen, dan sit ons, dan kyk ons vir daai commentaries en ons lag so 'n bietjie. En ek dink by myself, dis soos wanneer jy na Radio 702 luister en jy het een topic en soveel verskillende mense sê wat is die regte reg. En in ons tydperk van vandag, en ons moet kyk, ek dink vir jou wie besig is om iets te doen, daar's altyd kritiek en daar's moontlike aanslag. Ek wil dit net vir jou noem. Ek wil jou ook bemoedig om te sê natuurlik, hou moed, hou koers en hou vas. Want God is met jou, jy is nie alleen nie, en God se Heilige Gees sal jou leer, jou tou wys maak en jou ook vertroos. En ek wil jou vanoggend in die begin van hierdie wil ek jou baie graag bemoedig om net te sê nooi weer. Nooi weer die Heilige Gees. Sê Heilige Gees, kom doen wat U kan doen. Here, kom maak vas in my hart, want ons weet natuurlik dat ons geveg is nie bloot net iets wat fisies is nie. Elke area van jou lewe wat jy mee besig is op hierdie stadium, is daar iets groter aan die agtergrond besig as wat ek en jy meeste van die tyd wil erken. En wat ons gaan moet doen is ons gaan moet 'n dieper koneksie met die Here hê om te sê, Here, wat is dit wat U my kan wys, kan leer, kan wysheid voorgee en waar ek kan lewende waters laat oorvloei in daai area van my lewe. Want ek weet nie van jou nie, maar soveel keer het ek al beleef dat wanneer ek dit net op my eie manier alleenlik probeer doen, kan ek lekker kopstamp. Dis is om in daai muur vas te hardloop. En ek praat nie van die idee van om deursettingsvermoë te hê nie. Ek praat nie van dit nie. Ek praat van as ek eie wysig raak. As ek dit net op my eie doen.
In plaas om te sê dat ek besef dat op die agtergrond is daar geestelikheid wat ek en jy ook 'n koneksie mee moet maak om te sê, Here, kom wees U God in daardie area van my lewe. En dis die uitnodiging van die Heilige Gees. Want ek dink dit is vir ons belangrik om te besef, Efesiërs praat daarvan, hy herinner ons om te sê dat ons is besig met 'n geestelike stryd. Nie net fisies, emosioneel of in ons siel alleenlik nie. So as ek vir jou sê jou fisiesheid, as jy dink aan dit wat ons het en wat ons nie het nie. Dit wat in ons koppe aangaan, ons sal baie keer verlede week het Ernie gehoor gepraat, amper die battle of the mind, as ons daaraan dink. Hoeveel keer ons kan of wen of absoluut opgee, opgee in ons denke, in jou sielsdimensie. Dit wat jy aan blootgestel is, dit hoe jy koneksies maak met ander, of as jy soos van ons is in die oomblikke waar jy teleurstelling beleef, dan hou ons so verkeerd terug. En ek wil nie vra om jou hand op te steek nie, maar elke een van ons in hierdie gebou was al teleurgestel deur iemand. Of dit nou 'n instansie was, en of dit 'n gemeente was, en of dit 'n persoon was. Maar ek wil ook vir jou die volgende sê, ek en jy wat hier sit, elke liewe een van ons, het ook al iemand teleurgestel. En baie keer gaan ons sê, dit was nie met my wete nie, dit was nie my intensie nie. Maar ek dink vir een en elkeen van ons het ons hierdie geleentheid om te sê, Here, terwyl ek vorentoe beweeg, dat die Heilige Gees my sal help. Ek kan dit nie net in myself doen nie, ek gaan iets meer nodig hê. So vandag gaan ek so bietjie met jou praat oor die impak van vrees, maar ook dink ek wil ek baie graag praat oor hoe beantwoord ons vrees. Nou ons weet dat vrees en angs het hierdie twee komponente, dat ons het 'n fisiese komponent, wat gebeur met ons neurologies wanneer ons vrees of angs beleef. Dis wanneer daai veg, of jou vlug, of jou vries partykeer. En dis al drie van daai tipe mense in die kamer. Party van jou, as daar geveg is, as daar vrees is vir jou, jy is die persoon wat dadelik gereed is om te veg. Jy is uur in jou bloed. As ek sê uur, nie hier nie, jy is uur in jou bloed. Sterk uur. So jy gaan sê, is hierdie 'n privaat geveg of kan enigiemand betrokke raak? So miskien is van julle so, jy sien 'n geveg en jy sê ek klim sommer in, is geen probleem. Dan het jy nommer 2, het jy mense wat vlug, wat sê, o, daai is geveg, nee dankie, en ek hardloop vinnig weg. Gister so wat die blou bulle moes gemaak het, vinnig weg hardloop. Ek sal stop, is my laaste blou bil comment wees vir vanoggend. Ek gaan probeer. Nommer 3, gaan dit wees, ek vries. So fisies is al hierdie gevoel wat jy het, en jy dink, wat gaan hier aan? Hoekom so? Wat het nou genoodsaak dat iemand nou so vinnig, so wanneer ons in daai spasie is, en ek besef wat met my gebeur, kan ek die gevoel of toelaat, of ek kan die gevoel mee deel. En vrees het hierdie manier, en ek wil dit tog vir jou sê, dat dit is so belangrik dat ons onthou met wie ons te doen het. En ek wil jou so bietjie terugvat na Efesiërs toe, wanneer hy praat, wanneer hy sê dat ons geestelike geveg, ons oorloggeveg, die oorlogsvoering, is nie net in fisies nie. Dis nie net in jou lyf nie, dis nie net in jou siel, in jou kop alleenlik nie, maar dis ook in 'n geestelikheid. En daarom moet ek en jy begin om anders te veg. Wanneer ek vrees ervaar, moet ek kan sê, wat is die antwoord wat ek teenoor daardie vrees gee? Nou toe ons kan ek vir julle vra om net ons hoof slide met die bokshandskoene net op te sit. Want die heel eerste keer toe ek daai bokshandskoene sien, toe is ek so opgewonde, ek het gedink Ernie met my baie goed ken, want soos ek al vir julle gesê het, as Rocky opkom, dan word ek so kinderlik, wat ek so 'n bietjie, verstaan, ek geniet dit so, en ek dink aan wat, een van die laaste, ek dink dit was Rocky Balboa, ek wil nie vir julle te veel inligting gee nie, want dan gaan julle agterkom dat na die Bybel lees is ek seker met Rocky die hele tyd besig. Maar nommer 2 gaan die idee wees, hy sê toe dat niks slaan so hard soos die lewe nie. Hy sê niks slaan so hard soos die lewe nie. En hy sê, en wanneer sou jy dit toelaat, sal hy jou krippel, jou plattrek en jou onderhou, as jy dit toelaat. En ek wil vir jou vra, in die tydperk waarin jy leef, waarin ek leef, gaan ek of toelaat om te sê dat dit wat vir my moeilik is, gaan my krippel, gaan my plat hou, ek sê nie jy kry nie houe nie, want ons besef dat the fight is real, reg? Dis 'n regte geveg, dis 'n geestelike veg, dis 'n geveg wat ek en jy mee betrokke is, of wat ons heeltemal terug staan en sê, slaan maar jou houe, ek hou vas aan die kant. En ek wil vir jou vandag sê, dat daar is 'n maar God oomblik vir jou. En vanoggend wil ek daaroor ook praat, maar ons ankerskrif vanoggend, dis hoekom die ankerskrif sê, want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie. En as ons praat van die gees van vreesagtigheid, dit sê nie, jy mag nooit bang wees nie.
Wat dit sê is, ek hoef nie bang te bly nie. So wanneer ek die gevoel het, wanneer jy die gevoel ervaar, want as jy al so 'n bietjie langer in die kerk was, baie keer dan dink ek daar so diskonneksie met dit wat jy lees en dit wat jy ervaar. Maar ek wil vir jou sê dat om te bly bang wees, is die probleem. Om te bly in die oomblik van vrees is wat jou snoer. Om te bly in die plek van waar jy aanhoudend om vrees te verklaar, word dit selfs deel van jou en my identiteit. Ek is maar so. Ek is maar altyd bang vir daardie. Ek sal nooit vergeet my skoonpaas hier vanoggend en my skoonmaak, het julle al baie vir my skoonma vertel. Vertel ons nie grappies van jou skoonma nie, want dit is nooit 'n grap nie. Maar ek is so dankbaar sy sê en dit is aanlyn natuurlik ook, so ek kan dit later weer gaan kyk. Maar my skoonpa sê dit altyd mooi. Hy sê partykeer is die inligting wat jy het ten opsigte van jou vrees is waninligting. So dis hoekom jy bang bly. Ek het nog nooit myself blootgestel aan X nie. Nou vir my, ek is nogal een van hierdie insekte is vir my 'n probleem. Nou my niggie is ook hier vanoggend. Ek het amper my hele familie hier vanoggend, maar my niggie het ons het hierdie oomblik gehad en my ma is verskriklik bang vir paddas. So sy's nie eens oor hulle ry nie. Nie dat ek sê jy moet oor hulle ry nie, maar as dit in die pad is, sy sal die kar stop en nie oor daai pad daar ry nie. En hierdie spesifieke tyd tel my niggie, sy tel enige ding wat lewe in kritters en weet eens, my insekprobleem, my ma se padda probleem. Tel sy hierdie padda probleem op en sy kom na my ma toe en my ma gaan sê nee, dis die oomblik wat elke stem dieselfde klank desibel het. Dis daai almal klink dieselfde. Mans, vrouens, almal klink dieselfde. So die idee was, sy sê toe, maar tannie hierso. En ek dink by myself, ek was omtrent 12 of 13 aan Bailey se ouderdom. Ek staan voor my ma in en ek sê, jy sal nie my ma bang maak met hierdie padda nie. En dis was die regte ding om te doen. En my niggie sê vir my, nou vat jy hom dan. En soos hy daai paddaatjie gooi, kom daai armpie so gevlieg na my toe. Nou die res van daai, kan ek nie vir jou sê of dit Macarena of Macarena was nie. Maar dit was 'n hele gesig wat ek vir jou kan verduidelik, was iets verskriklik snaaks. Maar vir die meeste part, baie keer, bly ons bang, bly ons vol vrees, as gevolg van of ervaring, of as gevolg van misinformasie. Die inligting wat jy huidiglik het, is nie al die inligting nie. En dis hoekom ek vir jou wil sê, dat die boodskap sê dit so mooi, en ek kan net van dit aanhaal, hy sê, die Heilige Gees wat deur God aan ons gegee is nie lafhartig nie, maar sterk. Hy sê, maar hy maak ons ook sterk, gee vir ons liefde, verander, en help ons om nie verkeerde dinge te doen nie. En as ons rondom ons kyk, besef ons dat ons God nodig het, en definitief in ons geloofsgemeenskap hier vanoggend, elke persoon wat langs jou sit, die een wat jy gegroet het en die een wat jy nog nie gegroet het nie, die een wat jy sien en die een wat jy nie altyd sien nie, en wanneer ons beweeg en verbyloop, ek wil vir jou die volgende noem, dat elke persoon hier het dieselfde lewende God nodig. Mag jy dit so onthou? En vir baie van ons, ek wil tog die volgende sê, dat ons het ook hierdie oomblik, waar ons as gevolg van vrees, weerhou ons onsself van ander. Dis daai idee van ek in my klein hoekie en jy en joune. En vir baie van ons, om alleen te wees, het jou identiteit geword. Ek wil jou vra om te konsidereer, in my lewe, ek wil dit graag met julle almal deel, in my lewe het ek ervaar dat die Heilige Gees of God self, deur sy stem vir my soveel oomblikke gegee het om te sê, sal jy konsidereer, dat wat ek oor jou lewe te sê die waarheid is, en dat daardie waarheid jou sal vrymaak. En ek wil dit graag met jou deel vanoggend, dat wat die Here, daai klein stil stemmetjie, wat jy ervaar, wat jy baie keer betwyfel, ander kere dink, is dit werklik hy? Dat jy so diep koneksie met daai verhouding, daai stem sal bou. Want dis die stem wat elke keer die maar God oomblik in jou lewe sal wees. So die impak van vrees, soos ek gesê het, ons besef dit, Job kom en hy sê in sy tydperk, noem hy die volgende, hy sê, as ek iets vreesliks vrees, kom dit oor my. Dit was wat hy genoem het in daai tyd, en hy sê, die ding waarvoor ek bang is, kom na my toe. En Frank Herbert sê dit so, hy sê, fear is the mind killer. Fear is the mind killer. En ek wil vir jou 'n paar goeders noem, dat vrees is wanneer ons geloof besoedel word. Dat dit wat rein en mooi, en wanneer jy jou hart vir die Here gegee het, wanneer jy jou eerste aanvangs ja gegee het, wanneer alles mooier lyk en lekkerder ruik amper, en jy het hierdie diep koneksie, en jy dink dat niks anders kan verkeerd gaan nie, en is die begin van jou journey met die Here.
En ewe skielik gebeur lewe. En soos ek vir jou genoem het, dit wil jou plat trek. Dit wil jou in 'n plek sit waar jy ophou glo. Dit wil vir jou sê dat mense en God self kan nie meer vertrou word nie. En wat vrees dan doen is dit wil jou geloof besoedel. Dit vergroot jou negatiewe emosies en dit maak ook die deur oop vir die vyand om met jou te mors. En wanneer ons daai deur oop hou, is jou vrymoedigheid, jou geloof en jou verhoudings telke male in probleme. As ek die deur oop hou, daar's areas wat ek en jy moet sê, kom ek maak die deur toe. Dis nou genoeg is genoeg. En ek praat nie van, kom ons maak die deur gou hier toe en ons gaan nou pak slaag uitdeel nie. Dit kan dalk die beginpunt wees. Maar daar gaan oomblikke wees wat jy sê dat ek wil die deur toemaak op vrees in my lewe. Herhaaldelik het ek nuwe inligting nodig sodat daai lewende inligting my lewende storie ook kan word. So ek wil vir jou sê die maar God, ons God. En ek wil vir jou vra om dit ook so te kan sê my God. Die Here my God gee vir my krag. En dat jy dit so kan sê soos wat die skrywer dit doen. Hy's nie net die God wat buite is nie. Hy's nie net die Beth Midler from a distance God nie. Hy is nie. Maar hy's die God wat binne in jou leef. En jy sien daai in elke persoon se anders wees. Ek en jy ervaar dit wanneer mense dinge doen wat hulle jou mee verras. Ons sien dit ook wanneer nuwe mense ja sê vir Jesus. Dis amper daai idee wat mense sê, ek kan nie glo dat jy het so verander nie. Ek onthou jou van 'n tydperk terug. Een van my grootste dinge in my lewe is om te sê dat my gesin, wie ons eerste gemeente is, dat daardie gesin van my kan sien hoe ek groei in die Here. Dat hulle kan sien hoe ek probeer, dat hulle kan sien hoe ek vooruit gaan. Dat hulle kan sien dat jaar in en jaar uit dat die dinge wat ek gedoen het, sekere dinge het vasgeword, ander dinge het ons bietjie geruk en weggestoot. En dat the journey remains, ek dink dis vir ons belangrik. So hoe deel ons met dit? Want ons moet besef dat hierdie Heilige Gees wat Timoteus van praat, is die Gees wat liefde, krag en selfbeheersing is. En dis belangrik, 'n vriend van my, ons praat hier oor, en ek wil so vinnig die definisie met jou daarmee deel, ons praat oor liefde, en ek het altyd hierdie manier gehad om te sê dat die Here het, as ons praat oor agape liefde, of agape liefde, hang af hoe jy dit nou uitspreek, sal ons sê dat vir ons as mense het ons baie keer 'n idee waar ons liefde kan gekoppel word aan dit wat goed gaan of hoe mense ons hanteer. Maar die Here se liefde is anders, ons kan toelaat, ons kan oop wees, ons kan bereidwillig wees om iemand weer genade te wys. Maar vir my, toe hierdie vriend praat, toe sê hy, miskien is dit nodig dat ons nie net die liefde van die Here sien as 'n kategorie nie, maar as die bron. En dat alles wat liefde in sy mees gesondste funksionele plek is wat God is. So elke keer wanneer ek en jy in daardie spasie is, dan kan ons liefde vanuit 'n ander plek uit leef en beleef ook. Dan praat ons van krag, die vermoë om iets te kan skep, maar ook die vermoë om te kan aangaan. En natuurlik selfbeheersing praat van, kan ek en jy snoer nou en dan, wanneer dit nodig is, 'n oombliekie langer wag. 'n Wag of 'n oorlog voor my mond hê. Party van ons praat nie net vinnig nie, maar aanhoudend. Ek kan 'n amen op daai sê. Vanoggend toe sê ek vir my gesin toe ons in die kar is, sê ek, een van die dinge wat ek die hardste aan werk, is om nie alles te deel wat ek aan dink nie. Want in 'n sosiale setting is dit maklik, né? Hierso kan ek myself mooi hou, maar as ek in die kar klim, dan is die ander ou daar. Of die ekstra ou, en in privaatheid het baie keer sy ding, maar nou moet ek dink, waar kan ek aan werk sodat ek daai tipe areas van my lewe kan verander, dat my gesin die Here ervaar, binne in die huis ook. En ek wil vir jou sê dat die eerste ding wat ons doen is ek anker myself in God se woord en in sy waarheid. Nou praat ons van hoe deel ons met vrees. Ek bid en ek aanbid. Vanoggend toe ons nou aanbid het as 'n span en as 'n gemeente en 'n geloofsgemeenskap, toe dink ek hoeveel keer partykeer is om jou oë toe te maak, help net met fokus. Dis nie 'n snaakse ding nie, niemand gaan jou kom kielie nie, maar partykeer kyk ons rond as ek kan nie my oë, ek moet waak en bid, ons kry mos 'n skrif vir dit. Maar die idee wanneer ons oë toe hou en partykeer of jy jou hande oplig of nie en of jy staan en vir jou eerbiedig is, maar jy maak 'n koneksie met die Here en jy sê Here, kom wees net weer God in my lewe. Mag hierdie woorde of ek dit ken en of ek dit lees, mag dit spoel vanoggend oor my. En mag daardie woorde weer die lewe vir jou word en die lewe vir my ook word. So ons anker onsself daarin. Want ons wil 'n konstante koneksie met jou Vader bou, met ons hemelse Vader. So die eerste area wat ek wil sê is ek soek. So in daai spasies om met vrees te deel, begin ek soek, ek dink, ek kyk.
En Deuteronomium het dit so mooi gesê, hy sê, julle moet vir niks bang wees nie, want dit is die Here julle God wat vir julle stry. En dit is so belangrik van die fondasie, om te sê dat terwyl jy besig is om te beklei, is die Here besig om ook te beklei, vir jou, namens jou. En die boodskap sê dit so, hy sê, moet nooit bang wees vir hulle nie, want die Here sal saam met jou teen hulle veg. Dink op myself, dis in my laaste Bybel conversation, Bulle sou dit gister nodig gehad het, om saam met hulle te veg. Maar die idee gaan wees is, wanneer jy in jou lewe deel met vrees, wanneer jy besig is om iets te beveg wat vir jou diep persoonlik is, besef jy dat die Here ook vir jou veg. En dat hy vir jou saak, vir jou gesin, vir jou huwelik, vir jou kondisie, vir jou identiteit, vir jou diskonneksies, vir dit wat jy mee vorentoe gaan, vir dit wat die Here jou voorgeroep het, dit alles in daai weegskaal, wil ek vir jou sê dat die balansering van dit kom wanneer God in dit alles is. En ons gee dit vir hom. Hy bly die anker. Ek hou van hoe Psalm 34 het sê in die Amplified, hy sê, I sought the Lord on the authority of his word, and he answered me and delivered me from all my fears. En ek dink by myself, wat moes daai oomblik vir Dawid gewees het, waar hy gesê het, Here, U het my nou finaal vrygemaak van dit wat ek nog die hele tyd voor bang was. Daardie inligting wat ek gedink het, hulle het mos op 'n stadium gesê dat ons besef dat die vyand doen wat hy doen, maar ek gee nie vir hom die krag wat hy wil hê nie. Want ek besef dat hy is al klaar oorwin. Want wat hy wil doen in Johannes 10 vers 10 is, hy wil jou verslind, hy wil jou vernietig. Hy wil alles wat mooi is plat trek en jou daar hou. En dan hou ek daarvan wat die woord kom, hy sê, maar ek het gekom om jou lewe te gee. En dit in oorvloed. En mag daardie oorvloedslewe vir ons vorentoe kom. So die tweede ding is, ek vertrou. Die dag as ek vrees, sal ek op U vertrou. Dis belangrik, ons laaste lied het ook daarvan gepraat. Die vrees vir mense in Spreuke sê hy, span 'n stryk, maar hy wat op die Here vertrou, sal beskut word. En ek wil van hierdie skrifte net mag gedeel word, vir jy en ek gaan elkeen vir ons hierdie ankerskrifte moet deurtrek. Ek onthou my pa het altyd hierdie boodskap brood van die lewe kaartjies gehad. En hy het dit uitgetrek en dan gaan dit in die sak en partykeer word die hemp gewas en dan gaan daai hele sak dingetjie gaan binne in die hemp in, hy word amper die imprint in die binnekant. Maar die idee is, elke dag sou my pa hierdie skrif gevat het. En wat ook al hy gelees het, sou hy probeer van konteks maak en sê, Here, mag dit so wees in my lewe ook. En vir jou gaan jy moet sit en ek en jy gaan dit moet doen. So om sê, wat sê die skrif oor hierdie? Dit is so 'n belangrike gesprek. Een van my vriende het hierdie week gesê, toe sê hy, die beste teologiese gesprek is wat ons kan hê, is om te sê die oomblik waar ek ook verkeerd is. Want baie keer wil ons die hele tyd reg wees in plaas van om te besef dat ons kan iets leer. Ons kan by mekaar leer. Elke persoon kan dit doen. Nou die laaste skrif wat ek met jou wil deel rondom daai, gaan rondom Johannes 14 vers 1 sê dit so, hy sê, laat julle harte nie ontsteld word nie. Ons besef tog dat alles wat ons is, kom vanuit ons harte uit. Hy sê, maar glo in God en glo ook in my, en dit was Jesus se boodskap. So 3 dinge wat ek mee wil afeindig vandag. Nommer 1, is ek beweeg in liefde. So ek gaan weer terug na die Timoteus skrif toe, en ek wil jou herinner Jan, want 1 Johannes 4 vers 18 sê dit so, hy sê, daar is geen vrees in die liefde nie, maar die volmaakte liefde dryf die vrees buite, want die vrees sluit straf in, en hy wat vrees het nie volmaak geword in die liefde nie. En dis wat die Here vir jou wil hê, dis wat hy vir my wil hê. Ek wil jou ook vra op 'n praktiese vlak, die mense wat die naaste aan jou is, kan ek en jy groei in 'n toleransie dat hulle mag foute maak? Kan ons liefde uitdryf wat hulle bang maak? Want baie keer kan dit so gebeur, daar's vrees binne in sekere spasies, omdat ek is te bang om 'n fout te maak. As ek hier fouteer, beteken dit iets. Maar ons moet baie keer toelaat dat die liefde van die Here kom, en daai kom wegdryf, kom oopmaak, dat daar 'n dieper of 'n beter koneksie is. Nommer 2, ek beweeg in oortuiging, of in krag. En dis vir my die Psalm 23, hy sê, omdat die Here my herder is. En ek wil jou tog net daartoe vat, wie om dit te onthou, die res van die Psalm 23 ken ons so goed, ons sing dit so verkeer uit, maar mag het deel word van jou lewe, en sê, alles wat ek deurgaan, in my oortuiging, met krag staan ek op, en ek sê, omdat die Here my herder is, sal ek die volgende doen. Psalm 138 sê dit so, hy sê, die Here sal dit vir my voleindig, U goedertierenheid, Here, is tot in ewigheid. En ek dink dis belangrik. Die laaste een is, ek beweeg in selfbeheersing. So, en ek wil graag afsluit in hierdie manier om vir jou
laat onthou dat ons moet dink ten opsigte van Hebreërs wat sê dat ons vaste vertroue is op die dinge wat ons hoop. 'n Bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Dit is ons geloof. Die soort geloof, dit waarin ons glo, dit waarmee ons besig is. Want beide Timoteus en Galasiërs herinner ons aan die belangrikheid van selfbeheersing in ons lewe. Dis 'n geestelike dissipline. Dat ek en jy op 'n plek kom waar ons kan sê dat die dinge wat van die dag is, laat ek nugter wees in dit. Hy sê met die borswapen van geloof en liefde aan en die helm as die hoop op die saligheid. En ek wil jou net vir 'n oomblik laat dink in die volgende, dat wanneer as ek sê nugter dink, is ek besig om te sê dat wat is die waarheid in hierdie oomblik? Wat is die waarheid in hierdie saak? Nie net jou en my opinie nie. Partykeer kan my opinie verkeerd wees, partykeer kan joune. Maar ek wil vir jou sê dat ons die waarheid kan vind. En in daardie selfbeheersing beteken dit dat ek toepas dit wat ek lees, toepas dit wat ek ervaar. Een van die maniere wat Psalm 141 het sê, hy sê, set a guard, O Lord, over my mouth and keep watch over the door of my lips. Do not let my heart incline to any evil. En moenie laat my hart soontoe gaan nie, moenie dat ek so kwaad word, so dit mis, so uitkyk na ander situasies en dink ek is alleen reg nie. Maar laat ek vanuit die plek van selfbeheersing ook beweeg. Die laaste paar dinge wat ek wil noem vandag. En eers wil ek met jou deel, 2 Timoteus 1 vers 7 in die Bybel vir almal sê dit so. Hy sê, God het die Heilige Gees vir ons gegee en daarom is ons nie bang nie. Nee, die Heilige Gees maak ons sterk en help ons om lief te wees vir die mense en om reg te besluit oor wat ons moet doen. 4 dinge wat ek by jou wil los. Nommer 1, ek onthou wie ek is in God en dat ek aan hom behoort. Nommer 2, ek tree bemoedigend en selfbemoedigend op. Die eerste een is baie keer maklik. Ek bemoedig iemand. Selfbemoediging, ek kyk in die spieël en ek sê, jy is nie so bad nie. Jy is eintlik okay. Ek is nie alles nie, maar ek is meer as wat mense dink ek is partykeer. En daai meer wees kan my in 'n volgende plek plaas. Nommer 3, ek kies om verder en selfs anders te kyk na myself, ander, die lewe en my omstandighede. Ek verdiep in my leergretigheid. Ek gaan aanhou leer. En dan laastens wil ek vir jou sê, ek kies om my geloof sigbaar, werklik en lewend te maak. En vanoggend wil ek vir jou sê, dat wanneer ons dink aan dinge waarvoor ek wil nie net 'n vraag gevra het, hey, waarvoor is jy bang nie? Maar van ons in hierdie plek het vrese wat nog vashou. Vrese wat nog aankleef, vrese wat jou hou in 'n plek waar jy nie beweeg soos wat jy kan beweeg nie. Van ons het beweeg op 'n stadium, het dit goed gegaan, op 'n stadium het vrees jou kom snoer en jou kom potjie en jou plat getrek. En wat ek vanoggend wil doen is ek wil graag vertrou saam met jou, dat die dinge wat jy selfs met niemand deel nie, dat die Here met dit sal deel. Dat die Heilige Gees sal kom en hy sal die waarmaker van sy woord wees. Dat die liefde sal deurkom en jou sal kom vrymaak. Elke area wat van vrees, dinge wat jy vir niemand vertel nie, dinge wat jy deurgaan, dinge wat jy ervaar, dinge wat jy sien, vrese wat jy het vir sekere ding wat moontlik kan kom, dat die Here vir jou rustigheid sal gee. En ek wil vir jou vanoggend bid. Jy kan saam met my staan, baie dankie. Vader, vanoggend wil ons weer eens stil word by U. Here, ek dink aan die lied wat dit so mooi sê, dat ek skuil net by U, Here, vanoggend is dit daai. U is die rots van die eeue. U woord is die waarheid. Here, ek wil vanoggend, Here, vir elke persoon wat vrees ervaar, ek wil teen daai vrees kom spreek. En die manier wat ek dit wil doen is om U lewe wat oorvloed is, lewe in oorvloed, oorvloedigheid, sal spreek oor elke area. Mag elke persoon wat in hierdie gebou, geloofsgemeenskap, selfs aanlyn is, mag hulle die maar God oomblik ervaar. Heilige Gees, mag U kom en ons herinner aan dit wat U as die waarheid oor ons lewens het. Nie net dit wat ons ervaar het alleenlik nie. Kom maak gesond, kom maak vry. Kom herinner ons weer, mag ons weer opstaan. Mag ons weer intree. Mag ons U aanhou vertrou met ons lewens. U is die koning van alle konings. U is die Heer van alle Here. En hier is ons Vader en ons vriend. En ons loof U daarvoor. In die naam van Jesus. Amen. Baie dankie, kom ons neem ons sitplekke. Dankie Jonathan, wat 'n awesome woord. Ons gaan nou die offerande opneem. Ek wil nou vra,
dat net die mense wat gedoop word, uitgaan nie hulle familie en vriende nie, en ons sal vir die familie en vriende sal ons 'n kans gee om by hulle aan te sluit. Maar ons gaan nou die offerande opneem, en wanneer ons gee ons omdat ons vir God lief is, en omdat ons weet dat hy ons vra om te gee, hy verwag dit van ons, en wanneer ons gee, omdat ons God lief het, en omdat hy dit van ons vra en verwag, dan kan ons seën ervaar, want om te gee, sê ook op 'n manier, jy en ek vertrou die Here met ons finansies, en vertrou dat die Here ons sal seën, en dit is een ding van Koelaars gemeente, nog deur al die jare, is ons oop hand en hart, om te gee, en om God te vertrou, vir 'n nuwe dag. So terwyl die offerande opgeneem word, voordat ons die laaste lied sing, dalk 2 belangrike dinge wat ek wil hê met in jou hart huis toe neem. Die een is, dat, jy weet, as jy nou al hierdie video's kyk van hoe leeu's jag, is dit altyd interessant om te sien dat hulle sal altyd 'n prooi uitsonder, en hom wegkry van die trop af, want dan is 'n prooi vulnerable, hy is blootgestel. En een ding wat ek voel die Here sê in my hart vir ons as 'n geloofsgemeenskap, is dat ons moet baie sterk begin fokus op klein groepe, op mense wat in verhouding gebou word, en dat daar altyd iemand is wat sal sorg dat jy nie blootgestel is en 'n prooi word vir Satan nie. En dit is so belangrik. Die skrif sê dit eintlik baie duidelik. Hy wat homself afskei, soek sy eie kwaad. En wanneer ons in groepe by mekaar kom, en iemand ken my naam, word ek iemand wat sterker word. En wat ons gaan doen vir oggend is, as jy na die tyd, ons begin met 'n nuwe dryf van ons gemeente om mense in groepe te kry. So as jy in 'n groep wil behoort, of selfs 'n groep wil lei, gaan Johannie jou net hier buitekant by langs die iDesk gaan sy julle kry vir oggend. So as jy graag wil inskakel by groep, of jy wil 'n groep lei, asseblief. En dan die tweede ding wat baie belangrik is ons is besig met 'n massiewe projek wat die mediese sentrum, die kosgee projek en die counselling center aanbetref. En dit beteken dat as jy nie toegang het tot mediese sorg nie, of jy het nie mediese fonds nie, kan jy na ons mediese kliniek toe kom, met een van ons dokters afspraak maak. As jy kos of wat ook al nodig het, is ons daar vir jou, en ons het 'n counselling center met goeie opgeleide beraders wat jou kan help. Maar as jy 'n vrywilliger is wat graag betrokke wil raak by touch-projekte, soos wat ons dit in Koelaars noem, kan jy asseblief net na die tyd van Madeleine vinnig ontmoet in die konferensiekamer net links van my, daardie vertrek waar ons altyd by mekaar kom, en sy wil so 'n bietjie met julle deel en bietjie met julle share. So voordat ons doop, kom ons sing 'n laaste lied saam, en dan gaan ons doop. Dankie. Julle kan saam staan en dan gaan ons lekker saam sing. Wie is in beheer? Die begin en die einde, die wat is, wat was en wat kom. My hart wil sing, alle eer wil ek bring. Hy is die weg en die waarheid, daar's niemand soos hy. Lig jou aan en aboor, sing halleluja, Heer alom, halleluja, ons koning kom, loof sy heilige naam. Lig jou aan en aboor, sing halleluja, vertrou op hom, halleluja, ons koning kom. Sal buig, elke tong sal getuig,
vir ewig oorwin, hy het opgestaan. Lig jou hande na bo, sing halleluja, eer aan hom. Halleluja, ons koning kom, met sy heilige naam. Lig jou hande na bo, sing halleluja, vertrou op hom. Halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal. In 'n donker wêreld vra almal, wie sal die volk kom lei? Dis die ruiter op die wit perd, hy kom vir jou en my. Lig jou hande na bo, sing halleluja, eer aan hom. Halleluja, ons koning kom, met sy heilige naam. Lig jou hande na bo, sing halleluja, vertrou op hom. Halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal. Lig jou hande na bo, sing halleluja, eer aan hom. Halleluja, ons koning kom, met sy heilige naam. Lig jou hande na bo, sing halleluja, vertrou op hom. Halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal. Ons koning kom, hy kom om ons te haal. Dankie, julle kan julle sitplekke neem en die familie en vriende van die mense wat gedoop word kan gerus uitgaan. Dalk net so 'n kernnota. Ek dink is belangrik om te besef dat alle kerke beleef deesdae krisisse met voertuie wat gesteel word tydens eredienste. En ons is ook nie anders nie. Ons het 2 voertuie binne die afgelope, dink 4 maande of 5 maande, ja, bietjie langer verloor. En ons is besig om ernstige veiligheidsmaatreëls te tref op ons perseel. Ons het nou oral kameras. Maar ons wil julle vra om geduldig te wees. As jy tydens 'n diens ry, die wag by die hek weet nie noodwendig of jy vernoot is nie. So moet asseblief nie sensitief wees as die wag by die hek jou stop en jou vra om jou voertuig aan en af te skakel nie. Ons wil baie seker maak vir ons eie veiligheid. Ons het ekstra veiligheidsmaatreëls ingestel om jou veiligheid hier te verseker. Maar kerke is 'n sagte teiken vir misdaad en ons wil seker maak dat wanneer jy op ons terrein kom, dat jy veilig is, dat jou voertuig veilig is en dat alles reg verloop. Is die doop gereed? Okay, kom ons skakel oor na die doop. Dankie. Dit is vir ons so 'n wonderlike voorreg om vandag hierdie mense te kan doop, dat hulle gehoorsaam is en dit wat die Here vir hulle gesê het. So kom ons strek net ons hande uit, dan bid ons net saam. Here, ons kom vandag, Here, nou kom sit elke liewe persoon wat vanoggend gedoop word, Here, sit ek voor U voete neer. Here, ek bid vir hulle verhouding met U, Here, dat hulle verhouding met U sal versterk, Here, en ek bid, Here, dat U hulle sal seën in hierdie besluit wat hulle gemaak het. Vir groot en heilige naam. Amen. Ons kan hulle doop hulle self versoek en op grond van dit wat hulle graag vereis het self, gaan ons hulle vanoggend doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees.
dat julle hier was saam met ons. Ek dink dit is verskriklik spesiaal wat elkeen van hulle ervaar het vanoggend. En kom ons net langs hier rondawel. Indien jy gebed vanoggend nodig het, siekte, krisisse, maak nie saak waarvoor nie, bly asseblief agter. Ons wil graag saam met jou bid en saam met jou die Here vertrou. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons by mekaar kon wees vanoggend. Dankie vir u goddelike woord in ons lewe. Dat ons nie hoef bang te bly nie. Dat ons op u kan vertrou, Here, en al die wonderlike dinge wat ons vanoggend gehoor het. En ek wil nou bid, Here, en ek wil elke familie seën in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, dat elkeen wat hier is en wat hier was en wat luister na hierdie diens, buitengewoon seën sal ervaar in hierdie week wat kom en dat u met elkeen sal wees. Amen. Kom drink saam met ons 'n koppie koffie, tee in Crema en ook in Maestro. Bless julle.